Daar's hy, ek staan bietjie hierso by Nampo en ons gesels by Lekker Waan. Ons gaan 'n bietjie met Lillian Breed gesels. Sy het 'n norrie van haar eie. Kom ons luister 'n bietjie. Hoe voel sy oor hom? Lillian, hoe gaan dit? Hi Anu, dit gaan goed, dankie. Dis mooi. Hoorie Lillian, jy het nou jou eie ou norrie Lekker Waan. Nou vertel my net gou, joune is 'n cream kleur. Wat doen jy als met hom op die plaas? So Anu, toe ons hom aanvanklik gekoop het, het ek my man gevra ek soek 'n speelding. Hy het so cute gelyk in sy etiese voorkoms. Maar hoorie, vandat ek hom het, ek boer bye met hom. Ek laai my korwe, alles, al my toebehore, alles laai ek agterop hom. Wat lekker is van die nonnie, hy's stil. Bye hou nie van vibrasie en 'n gerasie. Ja. Hulle bietjie kwaad maak om die korwe. So hy's doodstil. Ek het perde, ek laai my perdesale op hom. Ja. Voer. Ek het labradors en ons het 11 honde. Die honde reis saam. Nog wat lekker is van die noddy, ons bly teen die spruit. En wanneer ek spruit toe ry, gewoonlik met die vierwiel, dan hoor jy nie lekker wat agter jou aangaan, om jou aangaan. Met die noddy is tjoep tjoep stil in die veld. Jy sien en hoor alles. Nou sê my gou Lillian, rondom die battery. Vir jou gebruik nou, soos jy sê, jy ry nou nie elke dag nie, maar jy ry tog gereeld. Ja. Hoe lank hou so 'n batterytjie jou nou? Jene Hanu, ek moet vir jou sê ek charge hom so een keer 'n week, Ja, meeste, en hy ry lekker ver afstand voor hy pap. is dit? Ja. Ag, en jy sê vir my net nou wat jy genoem. Julle het 'n elektriese probleem gehad op een van julle batterye, maar van Eskom se kant af toe brand hy hom. Nou hoe vinnig het jy Lekker Waan jou uitgesort? O, baie vinnig. Die hele charging unit het geblaas obviously en ons het OMB Klaas in Botawil gekontak. Hulle het ons 'n charging unit bestel en dit was ag binne 4 dae, werksdae het ons hom gehad, ingeplak, gecharge en dit kon weer aangaan. Hoor hierso Lillian, maar sê my gou-gou, jy sê jy boer nou so met die bye nou as jy op pad bye toe gaan, het jy die hele suit aan. Nee, nog. O, jy het nog hier met die suit op om gery nie. Nee. O, ja, ek het al, Is dit- ek het al weg, ja. O, het jy? Wel, gelukkig sy het dan 'n bietjie spoed ook dat jy vinnig genoeg kan wegkom van die bye af. Hy het 'n low keer en 'n high keer Ja, en jy kan ewen kinders op hom sit. absoluut. Baie keer op vakansies kom kuier mense, dan stel ek hom net so op die stadige spoed en op nommer 1 en jy weet die kinders kan nie iets oorkom. En hulle is veilig. Okay, so hy is ook lekker vir die kids en hulle ry lekker met hom. Hy moet net die stuurwiel kan draai, dan is hy reg. Okay Lillian, sê my gou 'n bietjie, jy het nou al 'n bietjie voersakke en goed gelaai. Vertel my van dit. Okay, ek persoonlik het dit nie self ingelaai nie, maar hy kan tot 750 kg sakke voer. Kan jy agterop hom laai? En wat lekker is, jy hoef hom nie af te tel nie, die hele waartiep om Ja, kant flappe tiep verby. diep af, so hy klappies, hy maak hom lekker oop. Yes, agter. Okay. En hy waar sy Ja, hy het hier so 'n bietjie 'n veiligheidsrestrainingkie aan. O, daar sy oor vasgemaak. Daar is Pierre, hy gaan ons gou help daar. Wat ons gou 'n bietjie wys hierso, daar klap hulle almal oor al die kante oop. En jy sê dit werk ook vir jou baie lekker. Baie baie lekker. Ja, Okay. Hy is meer as net 'n speelding. Hy's 'n ou werkesel. Is dit? Ja. Hoorie Lillian, so jy sê nou van toems na sale na sakke, voer, alles. Jy geniet jou lekker noddy. O, ek geniet hom. Ek weet nie wat's nog lekker van hom. Ons het 'n vierwiel ook en ons het 'n trekker grasnertjie en baie keer dan vat die tuinwerker die petrol vir die grasnertjie en dan het die vierwiel ewe skielik nie petrol nie. So my noddy is altyd reg om te ry. Hy vat niks petrol nie. Net 'n battery, maal 3, 5. Maal 5 en dan loop hy. Okay, en dit was nou Lillian Breed wat ons 'n bietjie vertel het van haar Lekker Waan noddy. Nou, as julle meer belangstel in dit, gaan bietjie op die internet, tik in sommer www.lekkerwaan.co.za.com. Kom met Pierneef in kontak. Hy sal met julle gesels. Hy het al die kennis oor hierdie karretjies en hoekom jy hom nodig het vir jou plaas. Ouens, diesel en petrol raak nou duur. Ons moet nou begin oorweeg om maar die elektriese ding te doen. Daar's hy, ek Sano van Farm Spice. Mooi dag.